Your Duxet Bloom we're excited about making disciples who impact the city and nations. We hope you enjoyed today's message. Dit is my so lekker om vandag weer aanlyn saam met jou te wees waar ons bietjie die woord van die Here gaan rond ondersoek rondom hierdie onderwerp wat op aarde maak ek hier. Ons is vandag in die 3de week van ons reeks en ons vra in hierdie reeks die vraag wat op aarde maak ek hier. Dit is 'n vraag wat elke persoon hom of haarself iewers in hulle lewe afvra. Hoekom is ek gemaak? Hoekom is ek op aarde? Wat is my doel? Ons kyk in hierdie reeks dan vanuit die perspektief van die een wat ons gemaak het na sy beeld, hoekom ons hier op aarde is. Ons het in die eerste week daarop daaroor gepraat dat ek en jy beplan is vir God se genot die Engelse uitdrukking planted for his pleasure wat ek en jy gemaak is om hom te behaag om hom vreugde te bring. In die tweede week het Ellen Platt so wonderlik met ons gesels daaroor dat ek en jy gevorm is vir God se familie en hy het met ons gepraat oor die implikasies daarvan dat ek en jy seuns van God is, dat ons in sy familie ingeneem is, dat Jesus ons nie weesgelaat het nie, maar dat hy ons kinders van God gemaak het deur wat hy aan die kruis bewerkstellig het. Hierdie week praat ek met jou daaroor dat ek en jy gevorm is om God te dien. Nou wat bedoel ek as ek sê ons is gevorm om God te dien? Wel dink aan hierdie voorbeeld. Miskien wil jy 'n bietjie DIY doen by die huis en jy wil 'n spyker inkap in 'n stuk hout. Uh, en jy het twee keuses, twee goed wat jy kan gebruik hiervoor. Aan die een kant het jy 'n porselein bordjie, 'n pragtige bordjie wat jy iewers in jou voorportaal sal ophang, en aan die ander kant het jy 'n hamer. Wat is die vraag? Die vraag is watter een sou die beste werk om hierdie spykker in te kap en dit is natuurlik nie 'n moeilike antwoord nie. Jy gebruik nie 'n porselein bordjie om 'n spykker in te kap nie. Wat sal gebeur? Wel, die bordjie sal verpletter in 'n duisend stukkies en jy sal hierdie spykker nie 'n millimeter skuif in die stuk hout nie. Jy gebruik 'n hamer om 'n spykker in te kap. Want 'n porselein bordjie is nie gevorm is nie gemaak om 'n spyker in te kap nie, maar die hamer is daarvoor gemaak. Ons sou kon sê sy skepkingsdoel is om 'n stuk 'n spyker in 'n stuk hout in te kap. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy sal verstaan dat ons gemaak is vir 'n spesifieke doel en wanneer ons buite hierdie doel beweeg, dan gaan dit lei tot groot skade is God het miskien nie aan die buitekant so sigbaar nie. Miskien plaat dit ons nie eers as ons skepkingsdoel nie vervul nie, maar ons sal iets baie belangriks misloop wanneer ons nie verstaan hoekom die Here ons gemaak het nie, hoekom ons op aarde is nie. En wat is jou doel? Hoekom is jy gevorm? Hoekom het die Here jou gemaak? Hoekom is jy gebore? Wel is oor hierdie baie belangrike en eintlik baie eenvoudige rede, en dit is dat ek en jy gevorm is om tot diens van God se wil te leef. En wat is God se wil? Wat is sy wil? Wel, sy wil is aan die een kant verskriklik eenvoudig en aan die ander kant asemrowend wonderlik. God se wil is die rede dat hy jou gemaak het is dat jy sy heerlikheid sal tentoonstel. 'n Kerkvader, eeu gelede het hy die volgende gesê, het gesê, "You have made us for yourself, O Lord." And our heart is restless until it rests in you. Wanneer dit kom by God se se wil en ons wat in diens van sy wil wil staan, het Paulus die volgende geskryf in 1 Korintiërs 10 vers 31. Hy sê of jy dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Jy sien hierdie term, die heerlikheid van God of verheerliking van God, staan vir God sentraal tot alles. Vir God gaan alles oor sy heerlikheid. Die Engelse woord glory. En wat beteken hierdie glory? Well Rick Warren het 'n baie goeie verduideliking hiervoor. Hy sê die volgende: "I define it thus: The glory of God is who God is. It is the essence of his nature, the weight of his importance, the radiance of his splendor, the demonstration of his power, the atmosphere of his Prysans, wat 'n mondvol, wat 'n pragtige definisie van wat die heerlikheid van God is. En so het God alles gemaak om hierdie heerlikheid van Hom ten toon te stel en bekend te maak. Hy het dit met die natuur gedoen, die hemele, die aarde is gevorm om die heerlikheid van God ten toon te stel. O, hoe mooi stel die boodskap dit in Psalm 19 vers 1 tot 5. As jy opkyk na die hemel Sien jy hoe die ruimte daarbo God se grootheid uitstraal? Sy eer is oral in die lig opgeteken. In die blou hemelruim sien jy wat hy alles met sy eie hande gemaak het. Alles wat hy gemaak het, vertel hoe belangrik hy is. Dis asof die een dag met die ander dag praat en die een nag vir die volgende nag fluister. Hulle dra die boodskap van God se eer en grootheid verder en verder oor. Maar jy hoor nie 'n geluid nie. Hulle praat nie met mense woorde nie. Hulle boodskap word versprei sonder klanke. Daar's nie 'n millimeter van die hemel of die aarde wat nie vertel hoe groot God is nie. Alles wat hy gemaak het, ja alles tot by die verste plekke wat ons kan sien, is vol van sy eer. As jy soos ek in die Vrystaat bly, dan weet jy waarvan hierdie stuk skrif praat. Die pragtigste sonsondergange wat mense in die Vrystaat sien. In die wonderlikste reënbuie wat ons oor die laaste maand of wat gehad het, uh die groen aarde spruit groenigheid en nuutheid uit en die skepping vertel van God se heerlikheid sonder om woorde te gebruik. Jesus het natuurlik uh met sy 3 of so jaar op aarde met sy bediening, maar deur sy hele lewe geleef om die heerlikheid van God uit te straal en hierdie lewensmissie van om dit natuurlik 'n hoogtepunt bereik aan die kruis met die offer wat hy gebring het. Maar hy sê in Johannes 17 vers 1 die volgende: Vader, die tyd het gekom vir heerlik u seun sodat die seun u so kan verheerlik. Jesus Christus het op aarde kom leef om die heerlikheid van God uit te straal. Die mensdom is gevorm, is gemaak om God te verheerlik. Ons lees in Genesis 1 vers 26 toe God gesê: Kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger ons beeld sodat hy kan heers. Jy sien God het iets in ons geplaas, iets wat wat lyk like, soos iets van wat hy is en hy het gesê ek wil hê jy as mens moet gaan en jy moet uitstraal wat in my is. Paulus verwoord iets van wat gebeur wanneer 'n mens tot bekering kom, wanneer God jou lewe oorneem, wanneer hy in jou lewe begin werk. En hy sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Wanneer ons in Jesus Christus is, wanneer ons tot wedergeboorte gekom het, gebeur daar iets in ons lewe en die die lewe van God is in ons lewe net straal uit na buite net straal iets van die heerlikheid van God uit en daarom is dit so gepas en is dit so mooi dat ons as as doxadië ook selfs ons naam beteken die heerlikheid van God want ons besef en ons weet dat God ons geroep het ook as die kerk op aarde om iets van sy heerlikheid uit Die straal, een van ons stigtingsverse wat sentraal staan tot wie ons is, is Habakuk 2 vers 14 wat sê dat die kennis van die heerlikheid van God die aarde sal bedek soos wat die waters die seebodem bedek en daarom het ons ook uh, net op ons harte beleef dat die jaar 2021 'n jaar gaan wees waarin ons glo die Here wil ons roep om iets van sy heerlikheid uit te straal, exhibit his glory. So as alles dan daaroor gaan dat ek en jy geroep is om die heerlikheid, die eer, die naam, die gewigtigheid van God se naam uit te straal, bekend te maak en te verheerlik, hoe lyk die lewe dan van 'n individu, van 'n disipel van Jesus Christus wat besluit het en verstaan het dat dat God hom geroep het om 'n dienaar van God te wees in alles wat hy doen terwyl hy die heerlikheid van God uitstraal? Well jy sien daar's daar's veral drie maniere waarop ek en jy die Here dien en terwyl ons dit doen, sy heerlikheid uitstraal. In eerste plek dien ek en jy God en staan ons in diens van hierdie God wat ons gevorm het deur van die sonde weg te draai. In 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 lees ons of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is wat julle van God het en dat julle nie aan jouself behoort nie want jy is dier gekoop verheerlik God dan in jou liggaam en in jou gees wat aan God behoort as ons hierdie woordjie sonde vat en ons gaan kyk wat dit in die oorspronklike taal beteken dan beteken dit eenvoudig wanneer iemand sondig mis hy die teiken en dit kom ook van daardie wêreld van boogskiet of iemand word met 'n pyl en boog staan en hy skiet 'n teiken en daar's 'n kompetisie en wanneer hy die kos skoot mis, dan skree iemand hierdie woord, jy het die teiken gemis. En dis presies wat sonde is. Sonde is wanneer ek die teiken mis. En wat is die teiken? Die teiken van die mens, die rede hoekom die Here jou en my gevorm het, is om God te verheerlik. Nou, net Jesus Christus was in staat om daardie kos skoot perfekte tref want alleen hy het 'n sondelose lewe gelew. Maar daarom, omdat ek en jy ons in Jesus Christus bevind, streef ons na 'n lewe van heiligheid. Die groot teologiese woord is heiligmaking, maar dit is so baie belangrik dat ek en jy sal verstaan dat ons met redding, met wedergeboorte geheilig is, afgesonder is deur God, alleen op grond van die werk van Jesus Christus aan die kruis en omdat ons nou in hom is. Kan ek en jy 'n lewe van heiligheid leef, want hy het dit reeds vir my maak reggekry. Ek en jy is geroep om hierdie staanplek wat ons in Jesus Christus het, naamlik dat ons vir God eenkant gesit is, afgesonder is, naamlik dat ek my my kunskap van God alleen in Jesus Christus vind. Ek en jy is geroep om hierdie staanplek van ons daagliks uit te leef en om hierdie hierdie posisie van afgesonder wees uit te leef deur daagliks eerder die goeie as die kwaad na te jag en daardeur die teiken te tref ons lees van hierdie aangrypende eintlik angswekkende episode in die lewe van die vroeë kerk in Handelinge 5 ons lees daar dat die kerk alles in gemeen gehad het dat die kerk na mekaar omgesien het dat waar 'n gebrek was, mense na mekaar omgesien het en ons lees van iemand wat 'n stuk grond gaan verkoop en sê ek wil hê die die geld van hierdie stuk grond moet gebruik word om die kerk te versorg en dis 'n pragtige ding wat gebeur. Maar dan sien ons 'n egpaar met die naam Ananias en Safira. En hulle het miskien gesien wat hierdie persoon gedoen het en hulle het hulle dalk besluit wel wel ons wil ook soos soos hy wees. En hulle gaan verkoop 'n stuk grond. En toe bring hulle die geld vir die apostels. Hulle sê: "Hier is die geld van die stuk grond wat ons verkoop het." Maar wat hulle nie vir die apostels gesê het nie, is dat hulle slegs 'n gedeelte van daardie geld gebring het. En vir die apostels gegee, maar hulle het vir almal gesê ons het die volle som geld gebring. En jy kan die storie gaan lees in Handelinge 5. Die gevolge is dat hulle altwee op die ooiend daar dood neerslaan. En die boodskap is eintlik dat dat ons nie vir die Here moet moet lieg nie. Dat ek en jy ons harte baie goed moet versorg en dat ons met seker maak eh, dat ons 'n lewe lei wat weg van sonde beweeg. Jy sien Ananiaas en Safira was gelowiges. Hulle was waarskynlik onder die 120 wat in die boefretrek gewag het vir die uitstorting van die Gees of hulle was van die wat na Pinksterdag onder die 3000 wat tot bekering gekom het. Die punt is hulle was gelowiges, maar iets het in hulle harte gebeur. Uh, miskien het Satan in hulle harte gefluister, miskien het hulle net gesê, uh, ons ons wil tog 'n bietjie geld vir onsself hou. Ons wil vir niemand sê nie. En daardeur het hulle eintlik die teiken gemis. Daardeur het hulle eintlik toegegae aan sonde. God sê vir Kain, nadat hy sy broer Abel doodgeslaan het, hy sê jy moet versigtig wees vir die sonde want die sonde lê buite jou deur en wag vir jou soos 'n soos 'n wrede dier wat jou wil verskeer, maar jy moet oor die sonde heers sê God vir hom. Jy sien ek en jy is geroep om te heers oor die sonde. Ons is geheers om weg te draai van sonde, want wanneer ons dit doen, dan tref ons die teiken waarvoor God ons geroep het, naamlik om hom te verheerlik in alles wat ons doen. Die prentjie van wegdraai van sonde impliseer natuurlik ook dat ek nie net wegdraai van die kwaad nie, dat ek nie net wegdraai van wat duister en donker is nie, maar dat ek eintlik na God toe draai en sê Here ek wil u wil doen ek wil u dien want dit is waarvoor u my gevorm het. So ek dien die Here deur weg te draai van die sonde. 'n Tweede wyse waarop ek die Here dien wat eintlik uitvloei hieruit is dat ek en jy God dien deur vrug te dra. Jesus sê in Johannes in Johannes 15 vers 8 my Vader word juis daardeur verheerlik dat jy baie vrugte dra en my disippels is. Jy sien ek en jy dien God. Ek en jy dien die doel waarvoor hy ons gevorm het, deur al hoe meer te word soos God, deur al hoe meer te word soos Jesus. En in 1 Johannes 2:6 lees ons, iemand wat beweer dat hy dat hy wandel in Jesus, dat hy Jesus volg, moet ook leef soos Jesus geleef het. En hoe leef like Jesus? Wel, Paulus sê vir ons 'n goeie idee in Galasiërs 5:22, en miskien ken jy hierdie gedeelte al die vrug van die gees. Ek dink partymal lees as sommiges net vinnig oor dit want ons is al so gewoond daaraan. Daarom gaan ek dit vir jou uit die boodskap lees. Dit word bietjie anders verwoord. Hier skryf Paulus, net soos 'n boom wat 'n baie goeie vrug oplewer, wys hierdie mense se lewe dat hulle aan God behoort. Sulke mense gee baie om vir ander. Hulle lewe is vol vreugde. Die vrede wat van God kom, ken en ervaar hulle. Hulle verdra ander mense sonder om ooit lelik met hulle te wees. Hulle straal vriendelikheid en warmte uit. Daarom wil ander graag in hulle teenwoordigheid wees. Hulle doen goeie dinge vir ander mense. Ander kan altyd op hulle reken omdat hulle self deur dik en dun op God vertrou. Hulle is vol deernis en ontferming. Die Gees stel hulle in staat om hulle self goed te beheer uh, sodat so sonde nooit hoogty in hulle lewe vier nie. Die meer bekende uh, uitinsetting hiervan in die nuwe vertaling is die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Jy sien wanneer ek en jy Jesus Christus volg, wanneer hy wedergeboorte in ons harte gewerk het, wanneer ek en jy besef dat hy ons gevorm het om hom te dien en om sy wil te doen, dan leef ons in 'n noue verhouding met die Heilige Gees. Die Bybelse taal is ons wandel met die Gees of ons wandel deur die Gees. En Jesus sê eintlik dat disippels van hom geken sal word aan dat ons vrug dra, vrug wat by die bekering pas. Wanneer ek en jy dit doen, dan tref ons die teiken. Ons tref die teiken wanneer ons wegdraai van sonde, wanneer ons vrug dra. Maar ek dien God ook natuurlik wanneer ek groei en my gawes die gawes wat God my gegee het Petrus skryf in 1 Petrus 4 vers 10 in die ou vertaling as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God moet elkeen na mate hy genade gawe ontvang het die ander dien is en hierdie vers impliseer dat ek en jy weet en dat ons ontdek dat ons sekere gawes ontvang het maar dat ons hierdie gawes ook ontwikkel dat ons groei daarin en hoe doen ons dit ons doen dit prakties hierdie liggaam van Christus te bedien met ons gawes. Ek dien God deur te groei in my gawes. En wanneer dit by gawes kom, dan is dit so belangrik om te onthou dat ek eenvoudig dit wat die Here my gegee het, gebruik. In die Engels sou ons sê we were shaped for serving God. En as ons as ons hierdie woord shape kan gebruik as 'n akroniem, dan is dit so belangrik dat ons die volgende ver verstaan die S van shape spiritual gifts. As jy dink oor jou gawes, watter gawes het God jou gegee? Jy sien wanneer ons die woord van God lees en ons sien sekere gawes wat daar uitgenees sit word, dan weet ons eintlik in ons harte, die Heilige Gees het sekere gawes in my hart uitgestort en daar sekere gawes wat in 'n sin amper natuurlik vir my kom. En dis waar die die, kom, die heart of shape inkom, die hart, the heart. Wat is op jou hart? Jy sien God sal jou sal jou wys watter gawes hy jou gegee het. Wanneer jy sommer net agterkom iets gee vir jou 'n passie. As jy geroep is om in 'n sekere area te werk met mense, as ek dink aan my eie lewe, ek is vreeslik lief daarvoor om om pastoraal met mense te werk, om hulle te versorg soos 'n herder. En dis 'n passie in my hart. Dis iets wat in my hart lê. Ek hoef nie daarvoor te gaan soek nie. Die Here het dit vir my in my hart gesit. Wat het die Here vir jou in jou hart gesit? Watter gawes is, is daar? Die a van shape, abilities. Wat is jou talente? is die pragtige ding. Uh, die Here sal baie keer dat die talente wat hy ons gegee het, uh, in ooreenstemming is met die gawes wat hy ons gegee het. Miskien, miskien is jy iemand wat baie goed is met administrasie of miskien is jy baie goed met tegniese goed of baie dalk hou jy baie daarvan om voor mense te praat en baie keer sal ons vind dat dit ook presies die gawes is wat die Here ons gegee het. Die P van shape personality. Die sien Here werk op verskillende wyse. Dis dieselfde Gees wat gawes gee, maar maar hy gee dit vir verskillende men, mense op verskillende wyse. Paulus skryf in 1 Korintiërs 12 van vers 6 af: Daar is tallere aktiwiteite in die gemeente. Maar dis dieselfde God wat aan al hierdie dinge kragtig in ons almal aktiveer. Elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Aan die een gee hy die Gees en die bekwaamheid Hy uh, gee die gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig. Aan 'n ander gee hy die gawe van spesiale kennis. Aan iemand anders gee hy hierdieselfde gees 'n hele besonderse geloof en dan gaan hy so aan en hy verduidelik van hierdie verskillende gawes wat die Here ons gee en hy gee dit soos wat hy besluit het en wat hy weet by ons pas. Die eie van shape, experience. En wanneer ons lees wat Paulus skryf oor sy bediening die wederervarings wat hy gehad het, die ervarings wat hy gehad het, selfs die ontberings waardeur hy gegaan het, dan verstaan ons dat niks wat met ons gebeur, niks wat ons ervaar sommer net toevallig of verniet is nie. 2 Korintiërs 1:8 of lees ons Paulus sê ons wil nie hê dat julle broers en susters oningelig moet wees oor ons swaar kry in die provinsie Asie nie. Om iewaar te sê ons is ver bui ons kragte belas met die gevolg dat ons self moet verloor het om te bly lewe. Dit het eintlik vir ons gevoel of vir ons die dood vonnis ontvang het sodat ons nie op onsself vertrou nie maar op die God wat die dooies opwek. Dit is hy wat ons van so groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Hy is ons verwagting. Hy sal ons altyd weer red. Jy sien dit mag wees dat die Here jou, jy's as gevolg van die besonderse gawes wat hy in jou lewe uitgestort het, partymal in situasies sal beland waar jy waar jy wonder, hoe gaan ek hier uitkom? Hier's 'n moeilike situasie, ongemaklike situasie, wie weet dalk selfs 'n lewensbedreigende situasie. Paulus sê dat waar hy en sy mede-apostels hulle self ook al bevind het, hulle geweet het dat God hulle daar geplaas het met 'n doel om hierdie gawes uit te leef en dat God elke keer die uitkoms vir hulle gebied het. Ek en jy dien die Here omdat hy ons gevorm het daarvoor. En ons dien hom deur deur van die sonde weg te draai. Ons dien om deur vrugte te dra, maar ons dien om ook deur te groei in die gawes wat hy ons gegee het. Hier aan die einde van 'n reeks is die vraag vir jou: Wat op aarde maak jy hier? Jy is op aarde want jy is planted for God's pleasure. Jy is hier want jy is formed for God's family en jy is hier want jy is shaped for serving God, jy sien jy is gemaak. Ek en jy is hier geplaas op aarde sodat ek en jy die heerlikheid van God sal tentoonstel. Habakuk 2:14 waarvan ek vroeër gepraat het, sê dat die kennis van die heerlikheid van God bekend sal word op aarde. En wanneer ek en jy aan hom behoort, wanneer ons sy sy ambassadeurs op aarde is, dan word ek en jy die heerlikheid van God op aarde. Ons word die verteenwoordiging van wie hierdie God is. Ons straal dit uit. Ek wil jou vandag vra, het jy al hierdie doel van God besef? Het jy dit al ontdek? Het jy al ontdek waarom God jou op aarde geplaas het? Het jy jouself al oorgegee aan hierdie God wat jou gemaak het sodat jy op aarde sy doel en sy wil sal vervul? Ek wil baie graag vir jou bid. Miskien wanneer jy na hierdie boodskap kyk, sê jy ek het nooit geweet dis ek kom ek hier is nie. Maar ek het ontdek dat die Here my hier geplaas het omdat hy wil hê dat ek sy heerlikheid moet uitstraal. Miskien bevind jy jou op die oomblik in baie moeilike omstandighede by die huis of by die werk of iewers by 'n groep mense en jy vind dit moeilik om sy heerlikheid uit te straal. Dalk is daar groot groepsdruk of miskien stoei jy op die oomblik met sonde. Miskien stoei jy om vrug te dra soos wat die Here dit van jou verwag, waarvoor hy jou geroep het, maar waarvoor hy ook vir jou sy Heilige Gees gegee. Dalk het jy vandag net weer bemoediging nodig en dat die Heilige Gees opnuut jou hande sal kom sterk maak. Ek wil graag vir jou bid. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U die een is wat volmaak op aarde geleef het. U is die een wat die teiken 100% getref het wat absoluut die doel waarvoor U hier was bereik het. En dankie Here dat die evangelie waarheid is dat dat ek my kan bevind in U, Jesus en dat ek vanuit daardie posisie hierdie doel waarvoor U my op aarde geplaas het, Here dat ek gemaak is, lot that I was planned for your pleasure, dat ek dit kan uitleef. Dankie Here dat ek dit nie alleen hoef te doen nie, but that I was formed for your family, dat ek dat ek mag ontdek dat ek 'n seun van God geword het en daardeur by implikasie ook deel van die huisgesin van God geword het, dat ek nie alleen is nie en ook Here that I was formed to serve you. Dankie dat ons dit kan doen met die krag wat u Heilige Gees ons gee. En ek gee, ek bid vir elke persoon vanoggend. Alkeen wat miskien vandag voel, maar ek voel ek het nie meer die krag daarvoor nie. Ek voel ek faal die heeltyd. Ek voel ek het soveel wysheid nodig waar ek beweeg. Here, mag elkeen vandag beleef Heilige Gees hoe u kom en bekragtig en vul en net weer hierdie stuk bestemming in ons harte kom sit sodat ons sal weet dit is hoekom ek op aarde is, to exhibit your glory. Dankie dat u dit doen, Here. And Jesus and Amen. Thanks for listening to this week's message. Make sure that you get connected to this family on mission by joining us at one of our Sunday services.